12 September, medewerkers van God in die gemeente. Regverdige lidmate. En die werking van die geregtigheid sal vrede wees, en die voortbringsel van die geregtigheid rus en veiligheid tot in ewigheid. Jesaja 32 vers 17. So sal julle hulle aan hul vrugte ken. Die innerlike versiering van 'n sagmoedige en stille gees is kosbaar. In die lewe van die ware Christen kom die uiterlike versiering altyd ooreen met die innerlike vrede en heiligheid. So sal die gemeente in die geregtigheid van sy lidmate gevestig word. God se volk moet 'n standvastige en onwrikbare geloof aan die dag lê. Die Bybel is hulle maatstaf. Ryke strome van genade uit die hemel sal lig in hulle voortbring wat hulle aan ander moet oordra. Die waarheid moet in al sy krag verkondig word. Diegene wat hierdie werk getrou doen en die gebooie van God in wese en in waarheid onderhou, sal as medewerkers van God erken word. En die bewerking van die geregtigheid sal vrede wees, en die voortbringsel van die geregtigheid rus en veiligheid tot in ewigheid. Van die begin tot die einde in die geskiedenis van die kerk sal Christus vir sy volk alles wees wat hierdie woorde te kenne gee, as hulle maar wil ag gee op die uitnodiging. Kom na my toe, almal wat vermoeid en belast is, en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus vind vir julle siele. Want my juk is sag en my las is lig. Vir sy volk is Christus lewe en sterkte, bekwaamheid en krag, wysheid en heiligheid. As u u neerlê by die aansprake van God en deurdring word met sy liefde en gevul word met sy volheid, sal kinders, jong mense en jong disippels na u opsien om 'n indruk te kry van wat praktiese Godvrug beteken. En sodoende kan u die werktuig wees wat hulle langs die weg van gehoorsaamheid tot God kan lei. U sal dan 'n invloed uitoefen wat die toets van God sal verduur, en u werk sal by goud, silwer en kosbare gesteentes vergelyk word, want dit sal van 'n onverganklike aard wees. Daar is vele wat na u opsien om vas te stel wat die godsdiens vir u kan doen. As u getrou is in u Godgegewe werk, sal u die regte indruk maak en u sal siele langs die weg van geregtigheid lei.